Goeiemôre graad 9's en baie welkom by klas 28 van lewenswetenskappe. Ek hoop julle het 'n heerlike 2 week vakansie gehad, dat julle goed uitgerus het en so min as moontlik gedoen het, sodat julle nou weer vol stoom met julle skoolwerk kan begin en hopelik een van die dae terug by die skool kan wees. Ons gaan vandag die memo doen oor die senuweestelselse oefening. Dit was wat ek in klas 4 met julle behandel het. Dit is al baie lang terug. So, jy kan oopmaak by daardie oefening wat jy in jou boek moes gedoen het. Indien jy dit nie gedoen het nie, is dit nou jou kans om op te vang asseblief terwyl ons hier die skyfie reeks behandel. Vraag 1. Noem een voorbeeld van 'n willekeurige refleksreaksie, sowel as een voorbeeld van 'n onwillekeurige refleksreaksie. Nou, ek het sommer weer die hele tabel vir jou ingesit, sodat jy sommer mooi weer die verskil kan sien tussen die twee. 'n Onwillekeurige refleksreaksie word beheer deur die brein en dit is ingebore. En 'n voorbeeld daarvan is jou oë knip. So, maak nie saak hoe hard jy probeer nie, op 'n stadium gaan jou oë van self knip en dan 'n willekeurige refleksreaksie is iets wat aangeleer is, soos die vermoë om te lees of om 'n motor te bestuur. Dan vraag 2, waaruit bestaan die sentrale senuweestelsel? En ek hoop julle kan onthou, dit bestaan uit die rugmerg en die brein. So as jy na hierdie skets kyk, hierdie dik geel deel is jou rugmerg en dan daar is jou brein. So hierdie twee dele saam vorm dan jou sentrale senuweestelsel. Nou hier het ek net 'n prentjie van nies ingesit, want dit is ook 'n onwillekeurige refleksreaksie. As iets jou neus gaan irriteer, dan gaan jy nies, maak nie saak wat nie. En dan ook 'n voorbeeld van onwillekeurige refleksreaksie is baie keer as mens na 'n dokter toe gaan en hulle wil jou reflekse toets, dan het hulle so klein hammertjie en net onder kan die knie slaan hulle dan saggies met die hammertjie en dan skiet 'n mens se voet van self af op. So dit is ook onwillekeurig. En dan daar is dan net die lees wat 'n voorbeeld is van willekeurige refleksreaksie. Vraag 3 sê hulle, noem die 5 sintuie in die menslike liggaam. So eerstens kry ons sig en die sintuig orgaan daar is jou oë. Dan kry ons reuk en die sintuig orgaan is jou neus. Proe of smaak is deur die tong. Gehoor is deur die ore. En laastens is jou gevoel of die tas deur die vel. Nou net 'n interessante feit, die grootste orgaan in die menslike liggaam is jou vel, so die vel tel ook as 'n orgaan. Dan vraag 4, het hulle gesê benoem dele A tot C en dan het jy 'n skets van die oog gekry. En by A wys hulle hier na die openingkie toe daar. En ek hoop jy het geweet, dit is jou pupil. Dan B is die agterkant van die oog daar, dit is jou retina. En C is die oogsenuwees of die optiese senuwee. Nou, lig gaan die oog deur die pupil binne en land op die retina. En dan die retina het spesiale reseptore wat die lig na elektriese impulse omskakel wat dan via die optiese senuwee na die brein gestuur word. En dan is dit die brein wat hierdie beeld ontvang en dit verander dit dan na 'n 3D beeld toe soos wat ons dit sien. Ek hoop julle kan daardie pad onthou van hoe lig beweeg totdat ons kan sien. Vraag 5, noem die 4 verskillende smake wat met die tong geproe kan word. Die 4 smake is bitter,
soet, sout en suur. En hier het ek vir jou prentjie ingesit, so hier kan jy sien, die punt van jou tong is waar daar soet geproef word, agter dit oorvleel die sout en suur, so dis hoekom 'n sout-suur kombinasie altyd lekker is, en dan die agterkant van die tong is waar bitter geproef word. Dan vraag 6, verduidelik stapsgewys hoe jou tas-sintuig werk. En hier is dit stap vir stap, so jy kon hierdie 4 stappe uitgeskryf het. Eerstens, die selle of die reseptore in die vel word gestimuleer, byvoorbeeld koue. Dan die reseptore omring die senu-eindpunte in die vel en word geprikkel. Nadat het geprikkel is, word het omgeskakel in 'n impuls en het word na die brein gestuur. En laastens, interpreteer die brein die impuls en sê wat jy voel, dat jy nou koud kry en dat jy 'n baadjie moet aantrek. Vraag nummer 7, noem 3 oorsake van blindheid. En dit kan wees beserings aan die oog, katarakke, beroertes, retinitis, wat inflammasie in die retina is, of komplikasies van diabetes of suikersiekte. En dan laaste vraag was vraag 8, noem 4 negatiewe uitwerkings wat dwelms en alkohol op die brein het. Nou eerstens, dit tas jou reaksietyd aan, so jy vat langer om op 'n stimulus te reageer. Jou konsentrasie vermoë neem af. Jou reflekse vertraag, jy dink dalk jy doen dinge vinnig, maar dalk nou nie so vinnig nie. Dit veroorsaak lomerigheid, so jy voel moeg. Dit tas jou koördinasie aan. En dan, laastens, dit bring verandering in emosies teweeg. Hierso is net 'n prentjie van die hoofkomponente van die senuweestelsel weer. So eerstens, ek het nou vir jou prentjie in die volgende skyfie van die brein opgesit, net vir interessantheid vir hierdie mense wat dit interessant vind. So hierso is die cerebrum, hier agter is die cerebellum. Dis ook die klein harsings en daar is jou groot harsings en dan jou medulla oblongata is hierdie deel hierso. So dit is die dele van die brein, daar is nog hypothalamus en alles tussenin, wat hulle nie nou verduidelik nie, hulle verduidelik net die groot dele. En dan hier loop, so die brein loop in die rugmerg af hier, en soos jy weet, die rugmerg en die brein maak dan jou sentrale senuweestelsel op. Dan hierso is klein senuweetjies, wat die kraniale senuwees genoem word, dit is meestal jou oog en gehoor senuwees. Dan uit die rugmerg loop daar verskriklik baie senuwees, die spinale senuwees wat na die romp toe loop, en dan vertak dit na kleiner senuweetjies toe, wat jou sensoriese en motoriese senuwees is, wat na en van elke liggaamsdeel beweeg. So dit is hoekom daar waar hulle sê die groot motories en fyn motories wat geoefen word as jy al baie klein is, dit is daardie klein spiertjies om dit te beheer, sodat jy al jou funksies goed kan beheer eendag as jy groter is. So hierso sal jy nou kan sien, so van die senuwees wat alles vertak, word die perifere senuweestelsel genoem en dan die groot dele wat die brein en die rugmerg is weer eens die sentrale senuweestelsel soos ek al gesê het. So hierdie is nie in die syllabus vir hierdie jaar van julle nie, maar net so dat julle weet of vir interessantheid, so hierdie groot deel word die cerebrum genoem en dit is die oorsprong van willekeurige aksies soos wat ons nou gesê het, wat jou leer om motor te bestuur, waar jy leer om te lees ensovoorts, so dit ontvang en interpreteer sensasies vanaf die sintuie, en dan dit is ook waar jou hoor denkprosesse vandaan kom. Dan hier achter
is jou cerebellum en dit koördineer al jou willekeurige bewegings. Dit beheer ook die spierspanning om balans te handhaaf. So as jy jou hand uitsteek om 'n kopie koffie vast te hou, dit is willekeurig, dit word hierdeur beheer. En dan hierdie deel wat die medulla oblongata is, dit dra die senuweeimpulse tussen die rugmerg en die brein oor en dit beheer jou onwillekeurige aksies soos jou hartklop en jou asemhaling en jou oogknik en sovoorts. So dit is baie belangrik. Hierdie dele wat nou in die vorige skyfie ook genoem was, jou cerebrum, jou cerebellum en jou medulla oblongata. En dan hier is die laaste fun fact van die online lesse. Cheese triggers the same part of the brain as addictive drugs. Nou, ek kan dit goed verstaan, want kaas is verskriklik lekker, maar daar is 'n interessante feit vir julle. Julle moet 'n heerlike dag verder hê en ek sien julle binnekort. Onthou asseblief om warm en gesond te bly en jou vitamines te drink, veral omdat jy nou amper terugkom skool toe. Pas jouself mooi op.